Goeiedag, Aputi. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Vandag leer ons oor die familielede. Is julle reg? So in hierdie familie is daar 'n pa, 'n ma, 'n broer en 'n suster. Weet julle wat die woord is vir pa in Sepedi? Tate. Dis reg, dis tate. En weet julle wat die woord is vir ma in Sepedi? Baie goed, dis mme. Nou, wat is die woord vir suster in Sepedi? Dis reg, dis kaitedi. En wat is die woord vir broer in Sepedi? Moare. Baie mooi, dis morware. Nou in hierdie familie is daar ook 'n kat. Wat is die woord vir kat in Sepedi? Katsie. Katsie. Dis reg, dis katsie. Wat is die woord vir hond in Sepedi? Mja. Baie mooi, dis mcha. So, ons het tate, Tate. mme, Mme. morware, Moare. kaitedi. Kaitedi. Ons het mcha Mja. en katsie. Katsie. Baie mooi. Nou het jy die woorde geleer vir familielede. Totsiens, Abuti. Sien julle volgende keer.